die woord is baie duidelik, soos dit vir ons voorgehou is in 1 Korintiërs hoofstuk 15. En as tema vanoggend het ons al voor die diens daaroor gesing, ons het tydens die diens daaroor gesing, en ons preek ook vanoggend daaroor. Because he lives, I can face tomorrow. As ons dan verkondig dat Christus uit die dood opgewek is, hoe kan party van julle nog beweer dat daar geen opstanding van die dooies is nie? En as daar geen opstanding van die dooies is nie, beteken dit dat Christus ook nie opgewek is nie. The final verse of the 15th chapter of Paul's first letter to the church in Corinth invites and implores believers in Jesus Christ to stand with immovable conviction in their faith and to serve their Lord with joyful confidence. Few Christians would deny their need and longing for either of these two realities. And the question is, how can they be cultivated? This is where the first 57 verses, when you read further, of the chapter come in. And therein Paul describes how the resurrection, both Jesus' resurrection and the believer's future resurrection, that fuels our stability and labor. Because he has risen, and because we too will rise, we are empowered. We are motivated, we are inspired, humbled, and we are affirmed. He is risen indeed. Because he lives, I can face tomorrow. Geliefdes, hierdie woorde van die bekende liedjie deur Bill en Gloria Gaither vang vir ons die essensie van ons geloof vas. Omdat Jesus leef, het ons hoop vir môre. In 1 Korintiërs 15 herinner Paulus die gemeente daaraan dat die opstanding van Christus die fundament van ons geloof is. Sonder die opstanding is ons prediking en ons geloof te vergeefs. Maar omdat Jesus opgestaan het, het ons 'n lewende hoop en die sekerheid van 'n ewige lewe. En vandag, geliefdes, wil ons stil staan by die betekenis van Jesus se opstanding en hoe dit ons geloof en ons lewens beïnvloed. In die gemeente van Korinthe het sommige gelowiges begin twyfel. Hulle begin twyfel aan die opstanding van die dode. Hulle het geglo dat die siel dalk voortleef, maar dat die liggaam nie werklik weer lewend kan word nie. Die liggaam kan nie werklik weer opstaan nie. En Paulus spreek dan hierdie wanbegrip toe. En hy sê, en hy beklemtoon daardeur dat Christus se opstanding die waarborg is van ons eie opstanding. Ek herhaal, geliefdes, daar's 'n wanbegrip. Want mense glo ons siel kan lewe, kan voortlewe, maar dat die liggaam kan nie werklik opstaan nie. En dan kom Paulus in hierdie hoofstuk in en hy spreek daar die wanbegrip aan. En die wanbegrip is dat as die liggaam nie opgestaan het nie, kan ons ook nie praat van 'n toekomstige opstanding nie. Maar omdat Jesus opgestaan het, kan ons praat van 'n opstanding van die liggaam in die toekoms. En hy skryf, as daar geen opstanding van die dode is nie, dan is Christus ook nie opgewek nie. Vandag in 'n wêreld vol wetenskaplike denke en skeptisisme, kan mense steeds twyfel aan die realiteit van die opstanding. Ons vind dit. En daar is baie mense wat sê dat Christene, julle lei aan 'n illusie. Julle het dit miskien vir julleself verbeel dat die steen weggerol is. Julle verbeel vir julle dat hierdie Jesus van julle opgestaan het. Want wetenskaplik vir hulle is dit mos nou nie moontlik nie.
en verlies. En dan vra ons, is daar werklik lewe na die dood? En Paulus se antwoord bly relevant, geliefdes. Christus is opgewek en die eersteling van die wat ontslaap het. Hierdie opstanding is nie net 'n historiese gebeurtenis nie, maar 'n lewende werklikheid wat ons hoop en vir ons sekerheid gee. Jesus se opstanding, liewe jong maats, liewe broer en suster, is die fondament van ons geloof. Paulus stel dit so duidelik, sonder die opstanding is ons geloof absoluut nutteloos en sou ons nog sondig wees. Die opstanding bevestig dat Jesus se offer aan die kruis aanvaar is en dat hy werklik die seun van God is. Dit is die bewys dat die dood oorwin is en dat ons deur geloof in hom 'n ewige lewe het. En dan verder gee die opstanding ons die sekerheid dat ons eie opstanding sal volg. Is dit nie wonderlik, broers en susters? Soos Christus opgewek is, sal ons liggame ook verander en verheerlik word. Hierdie hoop gee vir ons moed, gee vir ons moed om die uitdagings van die lewe te kan trotseer. Dit gee vir ons hoop, wetende dat die dood nie die einde is nie, maar die begin van 'n nuwe lewe saam met God. Die opstanding is 'n lewende werklikheid vir vandag. Die opstanding van Jesus is nie net 'n toekomstige hoop nie, iets wat ons in die toekoms nog moet kry nie, maar 'n heilige werklikheid wat ons daaglikse lewe beïnvloed. En omdat hy leef, kan ons elke dag met vertroue aandurf, kan ons elke dag met moed aandurf en kan ons elke dag vorentoe gaan. Ons hoef nie te vrees nie, want ons weet dat hy die toekoms in sy hand hou. Ons weet dat ons Jesus in beheer is. In tye van onsekerheid, in tye van siekte en verlies en lyding, rampe, herinner die opstanding ons daaraan dat God in beheer is, broers en susters, en dat hy 'n plan het vir ons lewens. Dit gee ons die krag om aan te hou, want ons weet daar is 'n uitkoms. Ons weet daar is 'n lewendige God en ons weet dat dit in hoop kan verander, in mooie kan verander. Om te hoop en om ander te dien met liefde en deernis. En soos Paulus sê, wees standvastig in die geloof. Wees onwankelbaar. Altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat julle weet dat julle arbeid nie te vergeefs is in die Here nie. Now Paul quickly moves on from how do we know it happened to why did it have to happen. And from the evidence of the resurrection to the necessity of the resurrection. So we all know the resurrection happened. But why? What is the necessity of the resurrection? Apparently some in Corinth were struggling to believe in the resurrection. But maybe they were caught up in the common Greek view that physical was bad and spiritual was good, and thus death was liberation from evil and resurrection was a regression. Achteruitgang, whatever they were struggling with, Paul came and Paul makes it clear. If the dead don't rise, then Jesus didn't rise. And if Jesus didn't rise, what are we doing? If that tomb was not empty, then our faith is what? The resurrection of Christ is a necessity. It is central to Christianity. It is of utmost importance. If Jesus rose from the dead, then you have to accept all he said. If he didn't rise from the dead,
then why worry about any of what he said? The issue on which everything hangs is not whether or not you like his teaching, but whether or not he rose from the dead. En ons almal kan vanmôre sê, hy het opgestaan. He rose from the dead. For if the dead are not raised, not even Christ has been raised. And if Christ has not been raised, our faith is worthless. We are still living in sins. Then those also who have fallen asleep in Christ have perished. If we have hope in Christ in this life only, we are all men or people most to be pitied. If Christ has not been raised, our sins are not paid for. Our loved ones who died believing this are just gone, and we are living a delusion, deceived lives, clinging to what Marx said, or he called the opiate of the masses. And then finally Paul says, he comes to the end of this, his thought in this experiment, the dark hypothetical of what it would be like if Christ hadn't raised from the dead. And now he turns to its reality. But now Christ has been raised from the dead. The first fruits of those who are asleep. For since by a man came death, by a man also came the resurrection of the dead. For as in Adam all die, so also in Christ all will be made alive. En dit kom uit die 20ste tot die 22ste vers. Because, brothers and sisters, Jesus came back to life, we get to come back to life too. Because Jesus walked out of that grave, we too will spring up at ours or from ours. His was the first fruits, a model and predictor of the crop to come, comprised of all who are hidden in Christ by faith. So why is it necessary? Why is the resurrection necessary? It frees us from the penalty of sin. It grants us an eternal life. It comforts us with the knowledge of the future of those who have fallen asleep, and it confirms that our faith is not in vain. Indeed, brothers and sisters, you and I are not most to be pitied, but most to be envied. Because up from the grave he arose, with a mighty triumph o'er his foes. He arose a victor from the dark domain, and he lives forever with his saints to reign. He arose, hallelujah, he arose. Brothers and sisters, because Christ rose, we too will rise. And this is the central message of Paul's message to the congregation in Corinth. Because he rose, we will one day embrace our loved ones who died in Christ. And that is the sweet and comforting thought, that we will see them once again. We are comforted in that we will be with them, we will unite with them, because Jesus Christ did that for us. He prepared that place, that special place, so that we can unite with him as well. Because he knows we can have confidence in this life, living in the freedom that forgiveness of sins has been provided. Because he knows we are unified. We can debate spiritual gifts. We can argue church mission. We can disagree over the carpet color. We can disagree about what needs to be done. This one wants the benches to be replaced.
the other one wants chairs. We can do all of that. But one thing that unites us, unites our faith, our hope, our worship, our joy, is that our Savior conquered the death. We deserve no pity. Our faith is full. Our hope is strong in the Lord. Our sins have been paid for. Our eternity is sure. All of this and more provided for us by Christ's resurrection. Die opstanding geliefdes van Jesus is die hoeksteen van ons geloof. Dit bevestig dat hy die seun van God is. Dat sy offer aan die kruis aanvaar is, vir ewig aanvaar is, en dat die dood oorwin is. En hierdie waarheid gee ons hoop vir die toekoms en krag vir vandag. In 'n wêreld vol onsekerheid en twyfel kan ons vasstaan op die sekerheid van die opstanding. Ons weet, omdat Jesus leef, sal ons ook leef. Hierdie geloof gee vir ons moed elke dag om met vertroue voort te gaan, met vertroue te lewe en om ander met liefde te dien en om vas te hou aan die beloftes van God. Hierdie sekerheid, broers en susters, is 'n sekerheid wat ons nie hoef oor te kibbel en te kabbel nie. Ons hoef nie daaroor te argumenteer nie, want dis die waarheid, dit het gebeur. Mag ons vanmôre altyd onthou, because he lives, I can face tomorrow. And that is the central message this morning. Because he lives, I can face tomorrow. The stone has been rolled away. The tomb is empty. He lives, and he lives forever. And so too, we should embrace that and live with our Christ in eternity. Once again, we can sing the hallelujahs, we can sing praises, but if we do not turn our hearts to God, all of it will be in vain. In order for us to be united with our loved ones who has gone before us, we need to leave this earth in Christ. And that is what you need to ensure. When I leave this earth, that I am leaving it in Christ. May God bless you. Amen. Kom ons bid saam. In Jesus Christus, U lewe, en omdat U lewe het ons hoop, nie net vir vandag nie, maar vir môre. Ons bring voor U, Here, die wêreld wat in nood is. Ons bring voor U lande wat ly, Here Jesus, onder oorlog, geweld en haat. Ons dink aan mense, o Gees van God, hier in Suid-Afrika, wat swaar kry, wat geweld ervaar, wat ly, Here, wat nie 'n uitkoms sien nie. Ons dink aan plekke soos Oekraïne, ons dink aan Gaza, Sudan, en dan is daar soveel ander plekke, dierbare Here. Bring vrede, daar waar chaos is. Here, bring versoening, waar daar verdeeldheid is. Wees by die wat vlug, wat geliefdes verloor, wat alles prysgee, net om te oorleef. Ons bid teen misdaad, Here. Ons bid teen korrupsie en onreg in ons eie land, in ons eie stad, in ons eie provinsie, in ons eie dorpe waarin ons onsself bevind. Here, ons vra dat U daardie leiers sal wakker skud, Here, wanneer ons sien hoe dat hulle nie ons land lei nie. Here, reinig harte en gee leiers met wysheid. Gee leiers met waarheid en opregtheid. Laat die geregtigheid vloei, Here, soos 'n stroom
wat nooit opdroog nie. Ons bring die siekes na U toe. Die wat vandag op 'n hospitaalbed lê, of wat in 'n stilte lê, wat alleen is, van wie niemand bewus is nie. Wees naby hulle. Troos hulle, Here, genees hulle en gee krag aan hulle versorgers. Here, U is die lewende, die lig in die duisternis. Want omdat U leef, kan ons môre in die oë kyk. Gee ons dan nou 'n geloof wat hou, hoop wat dra en liefde wat nooit ophou nie. In die naam van die opgestane Heer vra ons dit. Amen.